Hartlik goeiemôre. Dit is die 27ste Junie en hoe lyk hy temperature? Dis dan vandag vir die hoofstad 6:24 met swak opmoed wat 12:20 kan verwag. Op pad daarna aan Dangwa 10:29 met die verre ooste 5:26 vir Keetmanshoop is dit dan 5:25 en die Kaapprovinsie weer eens lekker reën wat daar voorspel word 'n maksimum van net 18 grade. Dis matig Johannesburg 22 met Gaborone op 23.